Thursday om 2. Lisa, herinner my net, wat doen jy nou weer vir 'n lewe? Ek werk in media. Ek doen mediawerk vir 'n ambassade. Vir die Grieke of vir die VSA? Vir die VSA, naby genoeg. Ek is geografie. Ja, ek het twee dogtertjies en hulle kyk Shrek. Dan gaan jy moet weet wat die een dit is. Ek kom ons vat die donkie. Wat is die donkie? Is die seer? The new season of Fundies, Thursday at 7, SABC 2.